Goeiedag almal. Luister na hierdie interessante storie in die Bybel, Rigters 6 vanaf vers 2 tot 6. Die Midianiete het die Israeliete so hard behandel dat hulle die berge ingevlug het. Daar het hulle vir hulle skuilplekke in grotte en ontoeganklike plekke teen die Midianiete gebou. En sodra hulle iets geplant het, het die Midianiete, die Amalekiete en die mense uit die ooste op hulle toegesak en hulle aangeval. Hulle het daar kom kamp opslaan en alles wat in die grond was vernietig, selfs so ver as tot by Gaza. Hulle het nie 'n ding agtergelaat waarvan Israel kon lewe nie, selfs nie eers 'n skaap of 'n bees of 'n donkie nie. Die hordes Midianiete het met hulle veetroppe gekom en soos 'n swerm sprinkane hulle tente oral opgeslaan. Hulle kamele kon nie eers getel word nie. Waar hulle ook al gekom het, het hulle die land kaal gestroop. En as gevolg hiervan was die Israeliete totaal teen die grond en hulle het baie, baie arm geword. Wow, wat 'n storie is dit nie. Die Bybel praat hier van 'n uiters benarde situasie. Niks het vir hulle gewerk nie. Ag, jy weet, baie mense bevind hulle self vandag in soortgelyke situasie. Donker, duister tye. Niks kan werk nie, niks wil werk nie. Maar weet jy wat? Al hoop wat vir Israel oorgebly het, lees ons in daai selfde vers. Hy sê, maar die Israeliete het toe by die Here om hulp begin smeek. Die beste ding om te doen is om eerstens na die Here toe te gaan en te bid en te bid en hom aan te roep en vir hulp te soek. Ons almal weet wat toe gebeur het, vers 12, en die Here sê vir Gideon, ek is met jou, dapper held. Vers 14, toe draai die Here na Gideon en sê, gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. Dit is ek wat jou stuur. Dan vers 15, maar Gideon antwoord die Here, ag Here, hoe kan ek Israel verlos? My familie is die swakste in Manasse en ek self die geringste in my familie. Jy weet, ek glo dat die Here se reaksie hierop ook is wat hy vandag vir jou sê. Vers 16, toe sê die Here vir Gideon, jy kan hulle red, want ek gaan jou help. Jy sal die Midianiete so maklik verslaan asof dit net een mens is teen wie jy veg. Die eerste les wat ons uit hierdie storie moet leer, vind ons in Rigters 6 vers 6. En Israel het deur die Midianiete baie arm geword, maar hulle het die Here begin aanroep. Ons leer hieruit dat die Here onse God gee oorvloedige genade aan diegene wat nederig na hom toe gaan en sy hulp soek vir al die gevegte wat hulle in die gesig staar. Die waarheid is, niks in die hemel of op aarde kan die krag van God oorwin nie. En hy is gereed en hy is gewillig om daardie krag namens jou vir jou te ontplooi. Roep net die Here aan, want hy is naby jou. Here, hoor ons geroep na U in tye van nood, in tye van armoede, in tye van verlies. Kom ons na U toe en sê, Here, Here, ons het U nodig. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons na U toe kan kom en ons weet, U is groot en almagtig. Amen.